Die organisatie dat bij Afrikaanse onderwijs betrokken is, heeft zo 4, 5 jaar geleden bij elkaar gekomen en gevraagd wat is die belangrijkste ding wat ons voor Afrikaans kan doen. En die slotsom was, ons moet Afrikaanse onderwijs bevorderen en bewaren. En toen ons begin denk aan die concept van een pipeline, dat het zo trechter is, wat met duizenden kleuterskolen begin, nog duizenden laarskolen, honderden hoërskolen, en dan 2 of 3 tertiaire instellings. En dit is een pipeline waar die Afrikaanse onderwijs gevoerd wordt naar die wereld van werk toe. En nergens in die pipeline kan je toelaten dat daar een lekkasie is of een verstopping is. Dus sê nou maar, kinders gaan niet van een Afrikaanse kleuterskool naar een Afrikaanse laarskool nie, dan verloor je dan daar een lek in die pipeline. Of nog erger, kinders gaan naar van die begin af naar Engelse kleuterskool toe en nooit naar Afrikaanse laarskool toe. So dit is daar de integriteit van die pipeline wil ons bewaar en dit het ons besluit wat ons doen beide in die openbare onderwijsstelsel. Daar is nie so iets als staatsskole nie, maar mense noem het so middels, maar wat ons noem staatsskole, maar is die openbare stelsel en dan ook onafhankelijk of privaat onderwijs. En om die skole wat Afrikaans wil bou te help om dit te bou, het ons die Afrikaanse onderwijsnetwerk gehou en te stig, wat een netwerk is van al die organisaties wat in die Afrikaanse onderwijsomgeving werk, soos FETSAS, soos Skole Ondersteuningscentrum, soos die Afrikaanse Onderwijsers Unie, soos die ATKV en een klomp ander. En die AON is gestig dus om in openbare skole te werk, om hulle te help om Afrikaans te bou. En ons strategie is eintlik eenvoudig, hou sulke skole vol en hou hulle goed. Kwaliteit hoog. Die vol gaan nou dat vooral in het platteland is daar skole wat alle leer word met Afrikaanse leerders en dan is daar geen grondwetlike rede hoekom die staat nie kan sê maar ons wil ander kinders aan sit. So ons wil praat met skole om te sorg dat voor hulle dat hulle te min kinders het dat hulle dalk saamsmelt en om Afrikaans so te hou. Maar het gaan ook daaroor dat jy die kwaliteit in huidige Afrikaanse skole hoog hou. Daar word baie gepraat oor onderwijsers wat nie goed opgelei word nie. Ek dink is baie intimiderend vir onderwijser om bijvoorbeeld in die klas te sit en klas te gee of les te gee en dan sit die kinders in die onderwijser opcheck op Google. En ek dink die onderwijsers het nie meer die vrymoedigheid nie, so ons moet daar ook kyk, so dit gaan ook oor die kwaliteit. So dis die openbare been. Die privaat been is dan nou die MOS initiatief, moedertaal en onafhankelijke skole. En dit het nou maar net begin. So ons het 'n klomp werk om te doen, maar dat ons alreeds hier is baie belangrik. En die gedagte is nie dat ons 1000 privaat skole sal kan bou nie. Tot ziens. Die gedagte is nie dat ons 1000 privaat skole gaan bou nie, want ons dink nie die breë Afrikaanse gemeenskap wit en bruin het die finansiële vermoë om dit te betaal nie. Maar dat as ons oor 10 jaar 50 skole het, by die 1000 wat ons daar kan bou van openbare skole, dan is 'n sterk pipeline. En dan werk hy van kleuterskole dwarsdeur tot by universiteit. So die MOS initiatief gaan kyk na toeganklikheid, ons gaan kyk na kwaliteit, natuurlijk Afrikaans, en ons gaan kyk na bekostigbaarheid ook. En hoe ons dit wil maak is dat as ons sê nou maar 20 skole het, dat jy van die skole wat in meer goede gebiede is, die winste wat mens maak, word in die beursfonds gekanaliseer en dit wil jy gebruik om die skole wat in minder gegoede gebiede is, die skoolgeld te subsidieer. En dit is basiese model. Twee ander sake wat ek dink belangrik is, die eerste is dat ons veg nie teen Engels nie. Ons dink moedertaalonderrig is baie belangrik en daarom wil ons hê dat in ons skole kinders verpligtend Engels hoër graad moet neem. So hulle moet goed kan Engels praat om ook vir die wêreld van werk daarbuiten hulle self voor te berei. Aan die ander kant het ons ook besef dat net die naam moedertaal in onafhanklike skole is nie tot Afrikaans beperk nie. Ons sal dus kyk na vorentoe as daar bijvoorbeeld 'n behoefte begin ontstaan vir 'n laerskool in Setswana, dan sal ons dit doen. Ons sal skool bou, ons sal die skool bestuur. En ons werk ook daarin dat ons sê vir sosiale kohesie, vir voordele, werksvoordele, sal dit goed wees as matriekleerders uit MOS skole ook 'n inheemse Afrikaantaal kan praat. Nie die grammatika ken nie, maar letterlik 'n gesprek kan voer. Ons dink dis is 'n belangrike vaardigheid wat leerders moet hê. En dit is die doel van MOS is om bykomend by goeie
openbare Afrikaanse skole ook 'n klompie goeie onafhanklike Afrikaanse skole te vestig. Absoluut. Ek dink daar's 'n politieke dinamiek en ek dink met die ANC en met ander organisasies in die solidariteit familie kan ons dit bestuur en kan ons dit bou en kan ons 'n klomp van daai 1200 skole vir Afrikaans bou. Ons moet ook onthou dat 'n klomp van hulle is in die Wes-Kaap waar die omgewing nog baie Afrikaans is. Ek dink die privaat die MOS inisiatief is 'n aanvulling daarbey om te sê as daar dan iets fout gaan daar dan is ons nie heeltemal onvoorsiens betrap met Afrikaanse skole en so ek sê ja daar is. Ek dink die belangrikste is eintlik dat ouers moet besef daar kan net Afrikaanse skole wees as daar Afrikaanse ouers is wat hulle kinders in Afrikaanse skole sit. Dis internasionaal navorsing bewys dat kinders leer hulle kognitiewe vermoëns verbeter slegs en hoogstens maksimaal as hulle in hulle moedertaal begin leer ten minste tot by graad 6, baie sê tot by graad 8. Trouwens UNESCO het bevind dat as jy wil 'n kind laat oorskakel na iets anders, 'n ander taal as sy moedertaal, het hy 6 jaar goeie onderwys of in Frans of in Engels nodig en moedertaal onderrig tot 'n baie punt. As jy omstandigheid optimaal is. As jy omstandigheid nie optimaal is, is dit 8 jaar. So, ouers moet aanvaar, dit is die beste internasionale praktyk om jou kind in sy of haar moedertaal te laat leer. Die vraag is dan, wat van na graad 8? Wat my betref, bly die argument precies dieselfde. Hierdie is een minimum. Dit is nie die maximum. Ek denk die maximum is ten minste tot 'n eerste B graad vir baie redes. En dit is een wandroggere nasie. Dat een mens wat in Afrikaanse skool was, op Afrikaanse universiteit was, nie in internasionale wêreld kan regkom. Ek kan talle voorbeelde noem, maar as ek vir Koos Becker van Naspers neem, en ek neem vir Johan van Sou van Toyota. Hulle was op Stellenbosch, hulle was op Potch, hulle het in Afrikaanse skole groot geword, hulle het die hoogste sport bereik in die internasionale wêreld. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.